True Crime South Africa, die Afrikaanse weergawe. 'n Oorspronklike jackpot-potgooi gebaseer op Nicole Engelbrecht se gewilde True Crime South Africa reeks. Die opinies in die potgooi reflekteer nie noodwendig die van Jacaranda FM nie. Hierdie episode vat ons Kaapstad toe, na 'n luukse hotel in die weelderige Kampsbaai. Maar die storie was alsbehalwe poskaart mooi. Die liggaam van 'n Amerikaanse toerist wat gekry is, waar sy in haar hotelkamer wreed geslaan en aangerand is. Dit het ontaard in 'n vreesaanjaende saak oor dwelms, alternatiewe medisyne en sprake van bende betrokkenheid. Welkom by True Crime South Africa, die Afrikaanse weergawe. Ek is Gerda de Souza en hierdie is die ware verhaal oor die moord op Gabriella Cabrins Alban. Hierdie episode kom met 'n waarskuwing vir luisteraars wat sensitief is oor vrouegeweld. Die jaar is 1976. Op 14 Mei het Howdy en Doris Cabrins die trotse ouers geword van hulle eerste en enigste kind, 'n dogtertjie Gabriella. Die ouers is beide Joods en Meksikaans en Gabriella het groot geword met 'n diepe kennis van beide die kulture. Haar ouers is ook afstammelinge van Meksikaanse immigrante en hulle het gesukkel om te bou aan hulle Amerikaanse droom. Hierdie familiegeskiedenis het 'n reuse deel gevorm van Gabriella se opvoedingsjare en sy was daartoe verbind om die Spaanse gemeenskap in Amerika te ondersteun en te help waar sy kon. Gabriella se pa was 'n suksesvolle besigheidsman wie se restaurante baie gewild was in die ryk buurte van Los Angeles en Malibu. Die Cabrins se storie was een wat begin het met 'n gesukkel om op die been te kom, tot 'n uiters suksesvolle leefstyl in Amerika en een waarvoor hulle die vrugte van hulle harde werk gepluk het. Maar dit was ongelukkig nie die geval met hulle huwelik nie, en toe Gabriella nog jonk was, het Howdy en Doris geskei. Dit blyk of hulle egter op goeie voet was en gehou het by hulle voorneme om hulle dogter saam groot te maak. Hulle het beide weer getrou en Gabriella het goeie verhoudings gehad met beide haar stiefpa en haar stiefma, as ook die stiefsuster wat sy bygekry het. Doris het slegs Spaans gepraat met Gabriella, omdat sy op die manier wou verseker dat haar dogter nie vervreemd raak van haar familiewortels nie. Doris se liefde vir die Spaanse taal het ook daartoe gelei dat sy as 'n hofvertaler gewerk het, onder andere op die hoë profiel O.J. Simpson hofsaak. Howdy Cabrins beskryf sy dogter as 'n luidrugtige kind wat daarvoor lief was om buite te speel, 'n passie wat hulle twee gedeel het. In die foto's wat hy in die media gesit het, is hulle byna altyd by een of ander buitemuurse aktiwiteit op 'n boot of besig om te ski. Jy gaan later ook in klankgrepe hoor hoe Howdy praat oor hulle spesiale Spaanse woord, sonrisa. Dit beteken glimlag. Dit was hy en sy dogter se gunsteling woord, omdat dit soos die Engelse woord sunrise geklink het, en vir hulle twee dit beteken, solank as vir die son skyn, is daar altyd iets om oor te glimlag. Gabriella het bemarking en kommunikasie gaan studeer by die Pepperdine Universiteit in Californië. Toe sy in 1998 graad gevang het, het haar pa vir haar 'n horlosie gegee met hulle spesiale woord sonrisa agterop gegraveer. Nadat sy gegradueer het, het Gabriella haar eie maatskappy op die been gebring. Connection was 'n uiters suksesvolle maatskappy met kliënte soos General Electric en Ford. Gabriella was nou nie jou gewone uitvoerende direkteur nie. Haar diepe belangstelling in die regte van Spaanse werkers het daarop neergekom dat sy slegs sake gedoen het met besighede wat in daai opsig eties bedryf is. Sy was nie net 'n geslype sakevrou nie. Gabriella was lief vir partytjies en sy was by uithangplekke in Los Angeles en reg oor die wêreld. Maar sy het nie toegelaat dat dit haar lewe oorneem nie. Sy het nie te veel gedrink nie en sy het nee gesê vir dwelms. In 2002 trou Gabriella en pediater Blake Alban. Blake het 'n groot deel van Gabriella se uitgebreide familie geword en haar pa het na hom verwys as 'n seun. Maar na 8 jaar van getroude lewe is Gabriella en Blake in 2010 geskei, sonder dat hulle enige kinders gehad het. 4 jaar later, in 2014, maak Gabriella besluit wat haar toekoms vir ewig sou verander. Sy maak weer kontak met 'n man met wie sy vir 'n paar maande lank 'n verhouding gehad het op universiteit. Diego Darty Novella.
Daar's teenstrydige berigte oor of Diego werklik 'n student was by die Pepperdine Universiteit, met party mense wat gesê het hy het bloot in die omgewing gebly en dat die twee mekaar by 'n partytjie ontmoet het. Hulle verhouding het egter nie lank gehou nie, want Diego het kokaine gebruik en dit was iets wat Gabriela dwars in die krop gesteek het. Diego Daugherty Novella was egter nie 'n sukkelende dwelmverslaafde nie. Sy familie was een van die rykstes in Guatemala. Hulle besit 'n reuse sement- en konstruksiebesigheid van meer as 100 jaar oud, genaamd Cemento Progreso, met meer as 5000 werkers. Die familie is miljarde rande sterk en baie invloedryk in Sentraal- en Suid-Amerika. Diego was die 5de van 7 kinders en is in 1974 gebore aan sy ma Margarita Maria Novella Wild de Daugherty en sy pa John Paul Daugherty Arguello. Beide sy ouers was diep gelowige Katolieke en een van sy broers sou later sê al was die kinders nie so gelowig nie, is hulle almal grootgemaak om goed te doen vir ander. Omdat die familie so bekend was in Guatemala, het dit beteken dat die Daugherty Novella gesin altyd as teikens geag is vir ontvoerders wat 'n losprys kon eis en daarom het die ouers hulle kinders na 'n Katolieke skool in Amerika gestuur waar hulle die grootste deel van hulle kinderjare deurgebring het. Toe Diego 15 jaar oud was, is sy ouer broer Paul in 'n motorongeluk dood. Diego sal later daaroor praat en vertel hoe Paul se dood sy ma vernietig het. Diego en Paul was baie na aan mekaar en volgens sy suster is dit wat gelei het tot Diego se rebellie en sy afwaartse spiraal. Dit het duidelik geword dat Diego die swart skaap in die uitgebreide familie was. Hy is die enigste lid van die familie wat nie as 'n direkteur op die Cementos Progreso groep se raad gelys is nie. Terwyl dit uit eie keuse kon wees, dui dit definitief daarop dat sy lewe 'n heel ander rigting ingeslaan het as die van sy broers en susters. Ten spyte daarvan is Diego nie van die familie se rykdom afgesny nie en hy het $10,000 'n maand toelaag gekry wat deur sy trustfonds uitbetaal is. Dit was op daai stadium byna 3 keer die gemiddelde salaris in Suid-Amerika. Die maandelikse toelaag, tesame met sy opstandigheid en teenstand om enige stabiele werk te hê, was 'n resep vir 'n ramp wat gewag het om te gebeur. Diego se broers en susters het egter net goeie goed gehad om oor hom te sê en hom beskryf as 'n gawe jongman met 'n sagte hart wat altyd vol energie was. Sy broer het vertel hoe Diego by partytjies was reg oor die wêreld en op die ouderdom van 21 het dit duidelik geword dat hy nie beheer het oor sy kokaine gewoonte nie. Hy was 'n dwelmverslaafde wat befonds is deur sy maandelikse toelaag. Diego het glo probeer om verskeie kere van sy verslawing te genees en dit het gelei tot sy belangstelling in alternatiewe behandelings vir verslaafdes. Terwyl die meeste rehabiliteringsprogramme die pasiënte help deur gebruik te maak van medisyne om ook die onderliggende geesteskwessies aan te spreek, saam met sielkundige bystand, is daar ook alternatiewe tot die behandeling. Dit word soms gebruik saam met tradisionele metodes. Dit fokus op die geestesgesondheid van die verslaafde, nie noodwendig die geloof self nie, maar meer op die perspektief van die mens se gewete. Diego se geestesreis het hom reg oor die wêreld gevat, insluitende 5 maande wat hy by 'n boeddhistiese toevlug in Barcelona spandeer het. Daar het hy meer geleer oor alternatiewe medisyne wat gebruik word teen verslawing, insluitende ibogaine en skeletium. Ibogaine is 'n psigoaktiewe stof wat natuurlik voorkom en van 'n paar verskillende plante afkomstig is. Dit is 'n psigedeliese verbinding wat beteken dit produseer hallusinasies en word gebruik om bewussyn uit te brei. Dit is oorspronklik gebruik deur stamme in Afrika en Suid-Amerika as deel van 'n oorgangsrit. Sedert dit deur die westerse wêreld ontdek is, word ibogaine wyd gebruik as 'n hallusinerende middel en as deel van terapie vir verslawings as ook verskeie geestestoestande. Omdat ibogaine nie chemies van nature is nie, is dit nie verslawend nie, maar dit is egter moontlik dat voormalige verslaafdes kan glo dat hulle dit benodig om nie weer terug te val in hulle ou gewoontes nie, en dit op sigself word dan 'n sielkundige verslawing. Diego het op ibogaine afgekom by 'n aantal rehabilitasiesentrums en het gevoel dit is die sleutel tot sy genesing. Ibogaine was op daai stadium onwettig in 'n aantal lande, omdat dit dodelik kan wees as dit gebruik word sonder die nodige toesig.
Dis egter wettig vir professionele instansies om dit in Suid-Afrika te kon gebruik as deel van die behandeling teen verslawing. Toe Gabriella in 2014 weer kontak maak met Diego, was hy midde in sy behandelings en sou by tye kokaine gebruik en dan weer ibogaine in klein dosisse om skoon te kom. Terwyl dit voorgekom het asof die twee in 'n verhouding was, sou Gabriella se ma later sê dat die twee 'n ooreenkoms aangegaan het. Gabriella wou 'n baba hê en in ruil daarvoor sou sy met Diego trou sodat hy 'n groen kaart kon kry. Dit het egter voorgekom asof Gabriella hiertoe ingestem het omdat sy gevoel het dat Diego nie so lief was vir haar as wat sy vir hom was nie. En sy gedrag het dit definitief later bevestig. Kort nadat Gabriella van haar man geskei is, het sy siek begin voel. Sy het aanvanklik gereken dit was stres, maar dit was nie lank daarna nie wat sy bekommerd begin raak en mediese advies gesoek het. Gabriella het begin lusteloos voel, met pyn in haar gewrigte en 'n tintelende sensasie in haar hande en haar voete. Na maande van verkeerde diagnose en lyding, is sy uiteindelik met Lyme's se siekte gediagnoseer. Lyme siekte is 'n sekondêre toestand wat veroorsaak word na 'n bosluisbyt van bosluise wat wel die virus dra. As dit vinnig genoeg behandel word, kan die pasiënt in volle herstel. Maar as die persoon nie bewus is van die bosluisbyt nie en 'n verkeerde diagnose gemaak het, kan Lyme siekte 'n kroniese kondisie word met erge neeweffekte. Die siekte het die lewe uiters moeilik gemaak vir Gabriella, wat altyd so 'n onafhanklike vrou was, omdat sy skielik te swak was om self uit die bed uit te kom. Sy het selfs 'n ruk in 'n rolstoel moes deurbring. Gabriella en Diego se verhouding het egter voortgegaan, soveel so dat sy besluit het om Guatemala te trek en by hom te gaan bly. Diego se familie sê die twee was baie gelukkig saam en liefdevol met mekaar. Maar Gabriella se ouers het 'n ander storie vertel. Gabriella het op 'n stadium so siek geword dat sy in die hospitaal opgeneem moes word en haar ouers het beweer dat hy haar baie sleg behandel het. Al kon sy familie die beste moontlike mediese behandeling bekostig, het hy toegesien hoe 'n ambulans Gabriella na 'n baie basiese regeringskliniek te vervoer waar haar toestand agteruit gegaan het. Diego het glo voortdurend gekla omdat hy na moes omsien en een keer selfs 'n boodskap vir Gabriella se ma gestuur om haar dogter te kom haal, want hy was nou moeg vir haar en al die tyd wat sy so rond gelê het. Dit het ook voorgekom asof die klassieke geval van mishandeling in 'n verhouding besig was om in hulle sin vorm aan te neem. Gabriella het haar vriende en familie al minder begin sien en haar pa was baie bekommerd. Terwyl haar ouers wou hê dat hulle dogter gelukkig moes wees, was hulle nooit baie beïndruk met Diego nie. Dit was die keer wat Diego en Gabriella Mexico toe is vir 'n familietroue. Dit was toe sy nog gesond genoeg was om te kon reis. Dit is wat haar pa te sê gehad het oor die besoek aan Mexico en sy kommer oor sy dogter. I only met him once for a couple of days. I had certain impressions. My daughter was a young woman, and not easy to tell your young child or your young daughter, but she was a mature woman. But I had impressions, and I was concerned. Having said that, their relationship, if it was ever a strong relationship, clearly deteriorated. Die druk op hulle verhouding het blykbaar daarna te veel begin word en moontlik wou sy ook beter mediese behandeling kry. Wat ook al die rede is, in vroeg 2015 het Gabriella teruggetrek Amerika toe met haar 2 honde. Diego kon haar egter nie laat gaan nie en hy het haar bly bel en boodskappe gestuur. In April 2015 besluit hy om weer vir rehabilitasie te gaan vir sy dwelmverslawing en hy kom Suid-Afrika toe. Hy het hom aanvanklik aangesluit by 'n toergroep in Nelspruit, saam met wie hy 'n toer gedoen het na plekke in die land wat volgens hom hoë energievlakke uitgestraal het, soos die Wieg van die Mensdom en die Tjodilo-heuwels. Daarna is Diego na 'n behandelingsentrum in Magaliesburg. Die fasiliteit het spesifiek op internasionale besoekers gefokus, met 'n 5 dae lange terapieprogram vir depressie en teen verslawing. Daar het Diego 'n enkele dosis van 200 mg ibogaine gekry en ander behandelings ondergaan. Na die voltooiing van die program is Diego Kaapstad toe, waar hy in 'n paar verskillende plekke gebly het. Terwyl hy in Suid-Afrika was, het Diego dit sy missie gemaak om Gabriella te oorreed om haar by hom te kom aansluit.
Gabriella se pa het later sou sê dat Diego sy dogter Suid-Afrika toe gelok het met die belofte dat hy 'n plek gekry het waar haar Lyme se siekte behandel kon word. Hy was daarvan oortuig dat die ibogaine behandeling wat hy gehad het ook vir Gabriella sou help. Op daai stadium was Gabriella baie broos en het al haar hoop hierin geplaas, want sy wou haar normale lewe terug hê. So, toe stem Gabriella in om Diego in Suid-Afrika te kry. Sy besluit om haar 2 honde na Diego se familie in Guatemala toe te vat, miskien omdat sy gereken het dat sy hulle verhouding nog 'n kans sou gee. Kort nadat sy met die honde in Guatemala geland het, kontak die land se polisie haar. Hulle was besig om 'n saak van ernstige aanranding teen Diego te ondersoek, wat deur sy huishulp gemaak is. Die vrou het beweer Diego het in 'n woedebui uitgebars en haar geslaan oor iets wat sy verkeerd gedoen het. Die polisie het gehoop dat Gabriella hulle sou kon help met nog inligting. Dit is nie bekend of sy die polisie wel kon bystaan nie, maar dit sou sekerlik 'n kwessie wees wat sy later met Diego sou bespreek. In Junie 2015 klim Gabriella Cabrins Alban op 'n vlug Suid-Afrika toe, waar sy Diego in Kaapstad sou ontmoet en saam met hom sou bly. Maar toe sy in Kaapstad land, kan sy nie vir Diego in die hande kry nie. Sy bel hom vir ure lank, maar toe die son begin sak, besef sy sal nou 'n ander plan moet maak as sy nie by die lughawe wil sit deur die nag nie. Sy kry 'n taxi en aangesien sy geen idee gehad het waar Diego gebly het nie, begin sy soek na 'n hotelkamer. Dit was gelukkig winter in Suid-Afrika en die hotelle in die Kaap was nie te vol bespreek nie. Gabriella kry blyplek in die Camps Bay Retreat Hotel, 'n 5-ster hotel en oord wat op daai stadium R8,000 en meer 'n aand gekos het. Na 'n paar dae maak Diego skielik sy verskyning nadat Gabriella hom uiteindelik oor die foon in die hande kon kry. Vreemd genoeg het personeel by die hotel vertel hoe Diego vir veiligheidsbeamptes vertel het dat hy daar was om sy ma te gaan sien. En hy het voortgegaan deur verskeie kere daarna weer na Gabriella te verwys as sy ma. Dit is heel algemeen vir Spaanse mense om na hulle meisies te verwys as mami, en al weet ons nie of dit sy liefdesnaam was vir Gabriella nie, sou dit baie meer sin maak as dat hy vir mense sou vertel het dat Gabriella sy ma was. Toe Diego en Gabriella uiteindelik herenig is, lig hy haar in dat hy pas besef het dat sy visum op die punt was om te verstryk en dat hy Suid-Afrika sou moes verlaat om dit te gaan hernie. Die paartjie is toe weer hier weg en het in Italië gaan bly vir 2 weke terwyl hulle vir Diego se nuwe visum gewag het. Intussen maak hulle 'n bestelling vir Gabriella vir 'n ibogaine behandeling by die fasiliteit in Magaliesburg, sodra hulle terug is in Suid-Afrika. In die laaste week van Julie 2015 land die twee terug in Kaapstad en in Camps Bay by die Retreat Hotel. Hulle het nooit Magaliesburg toe gegaan waar die afspraak gemaak is nie. Gabriella het so sporadies vir haar ouers boodskappe gestuur en vertel hulle hoe Diego hom vir haar vererg, omdat sy nie by die eetplan kan bly wat hy vir haar sê sy moet volg nie. Hy het daarop aangedring dat sy voor sy met die ibogaine behandeling kon begin, eers alle suiker en verwerkte voedsel uit haar dieet moes sny, en dit was vir haar baie moeilik. Tydens die navorsing wat gedoen is vir die episode, is die toelatingsinstruksies van die fasiliteit in Magaliesburg op die webtuiste nagegaan. Dit gee 'n in-diepte verduideliking van die proses en die vereistes voor 'n persoon toegelaat kan word, maar daar is absoluut niks oor 'n spesifieke dieet nie. So, dit lyk of dit moontlik net 'n manier was waarop Diego Gabriella probeer beheer het. Die kwessie oor kos sal later ook in die saak self 'n groot rol speel, in die mees afgryslike van wyse. Op 29 Julie 2015 het Diego en Gabriella afsprake gehad vir spa-behandelings en om tennis te gaan speel, soos enige ander paartjie op vakansie. Maar 1 uur die oggend van 29 Julie kom Diego uit sy kamer uit en gaan sit by die kroeg, waar hy glo vir sowat 15 minute voor hom sit en net uitstaar. Hy het niks bestel om te drink nie, hy het net daar gesit. En sonder om 'n woord te uiter, na die kroegman gesit en staar. Toe loop hy vir die volgende paar uur net in die hotel rond, totdat een van die personeellede hom vra of hy nie dink hy eerder moet gaan slaap nie. Diego staar na die man en herhaal die woord, slaap. Sy antwoord is dat hy nie kan slaap nie, want vir hom is slaap
Niks nie. Hy is uiteindelik terug na sy kamer toe. Die hotel se rekords wys dat daar 5:00 daai oggend internasionale oproepe gemaak is van Diego en Gabriela se kamer af. Daar's later gevind dat dit oproepe was na lede van Diego se familie, direkteure van sy familie se besigheid en die Guatemala ambassade in Amerika. Daar was ook verskeie selfoonboodskappe wat gestuur is na Diego se broers en susters. 2 ure later, 7:00 die oggend, bel hy die hotel se ontvangs en kanselleer sy tennissessie en Gabriela se spa-behandeling. 'n uur later loop Diego weer af ontvangs toe, waar hy 'n kort gesprek het met die persoon aan diens. Die jong vrou vra heel spontaan waar Diego se lovely lady is, want sy het haar nog glad nie gesien daai oggend nie. Diego antwoord, Gabriela is dood. Die vrou vra Diego om dit te herhaal, en hy moet dit weer sê. Sy vra hom vir hoe lank al is Gabriela dood, en hy antwoord vir reeds 'n paar uur. Die ontvangsdame het heel moontlik gedink Diego is in skok, want sy vra hom of hy iets wil hê om te eet of te drink, en hy vra vir water. Sy bel haar bestuurders, en daar in die ontvangs sê Diego ook vir hulle, dat Gabriela al vir 'n paar uur lank dood is. Terwyl Diego in die hotel ronddwaal en deur personeel dopgehou word, vat die hotelbestuurder 'n spaarsleutel en stap na kamer 14 om vir homself te gaan ondersoek instel. Vir 'n paar minute lank klop hy aan die deur, maar hy kry geen antwoord nie. Hy sluit die deur oop en gaan in. Daar's geen twyfel dat wat die hotelbestuurder daardie dag in daai hotelkamer gesien het, vir die res van sy lewe by hom sal bly nie. Dis 'n groot hotelkamer, omtrent so groot soos 'n klein woonstelletjie. Mens sien nie die bed met die eerste oog op slag nie, maar die hotelbestuurder sou onmiddellik agterkom dat alles nie pleis is nie, as gevolg van die reuk wat in die lug gehang het. Om die hoek, in die slaapkamerdeel, lê die liggaam van die 39-jarige Gabriela Cabrins Albin op die vloer langs die bed. Sy is erg aangerand, haar oë is toegeswel. Sy was kaal van haar middellyf af en haar bene lê wyd uitmekaar uit. Tussen haar bene het haar aanvaller haar warm yster toestel gelos en haar verlengings wat uit haar kop uitgetrek is. Op haar borskas is 'n nota waarop die woorde "Sivote" met lipstifie geskryf is. In Spaans kom dit neer op 'n stuk gemors. Hy het stukkies aartappelskyfies oor haar lyf gegooi en toe, in 'n laaste uitdrukking van sy minag vir sy slagoffer, het die aanvaller hom op haar gesig ontlas. Die patoloog het later bevind dat heel lekker goed, sjokoladestafies en nog aartappelskyfies heel in Gabriela se mond ingedwing is, so hard dat dit haar keel, mond en tande beskadig het. Sy is ook gesodomiseer. Sy was al vir 'n paar ure dood toe haar liggaam gekry is. Die polisie is uitgeroep en die FBI is ook ontbied, omdat die slagoffer Amerikaanse burger was. Diego is by die Camps Bay polisiestasie ondervra en erken dat hy Gabriela vermoor het. 3 uur daai oggend hulle tyd, kry Howdy Cabrins die ergste nuus ooit. I was shocked. My family was shocked. We got a phone call at 3 a.m. from the State Department. We really did not know how horrific everything was until we got here and had a chance to meet with the investigating team and meet with the forensic pathology team and find out, horrible details. Die hotelkamer was in 'n algehele staat van wanorde. Daar was leë kospakkies en kospapiere oral rondgestrooi. In die kas langs Gabriela se kant van die bed kom die polisie af op 'n groot sak met 'n wit poeier. Daar was ook 2 glaspype wat gebruik word om dwelms mee te rook. Die inligting is op 'n manier aan die media uitgelek en vir dae na die moord is daar berig dat Gabriela dood is tydens 'n vreemde kokaine aangevuurde seksspeletjie wat verkeerd geloop het. Dit was egter baie ver verwyder van die waarheid. Die wit poeier in die groot sak was nie dwelms nie. Dit was Engelse sout wat Gabriela na badwater gemeng het om te help teen die pyn in haar gewrigte. Geen onwettige dwelms is in haar bloed getoets nie. Die wyse
waarop daar in die media oor sy dogter berig is, het Howdy Cabrins heeltemal verpletter. What the initial reaction was to let the world know that this is not, what was said in these papers was so contrary to, who she really was and what her core values, were, all her life. I mean, she was a, well educated, well studied, and not, not involved in the drug scene at all. She'd, have a martini at a fine restaurant, and she knew some good wines, but this was not her. Not her style. Not her style, and it may sound like I'm, overstating, to, try to cover up, that, what was, so strongly suggested, but I'm not. As I sit here and in her name, this was nothing, this was not like her at all. So, it's very important, I think, for myself and Doris, my ex-wife, and all our family to, let the world know that, this was not your Gaby. Not my Gaby. Yeah. I'd call her Gabe, but in Spanish I'd call her mi hija, my daughter, my little girl. Dis een van die redes hoekom Howdy soveel in die media te sê gehad het. Hy het geweier dat die wêreld die leuns glo wat oor sy dogter versprei is. Diego se bloed is getoets en skeletium, cannabis en 'n middel genaamd dronabinol is in sy liggaam gekry. Skeletium is 'n middel wat afkomstig is van 'n Suid-Afrikaanse plant en word al vir honderde jare as alternatiewe medisyne gebruik vir 'n wye spektrum mediese probleme. Dit het 'n kalmerende uitwerking. Dronabinol word voorgeskryf en bevat die sintetiese variant van THC, wat die aktiewe komponent is in cannabis. Dit is nie bekend of Diego 'n voorskrif hiervoor gehad het nie, maar dit word gewoonlik vir naarheid voorgeskryf by kanker- en vigspasiënte en om hulle eetlus te verbeter. Diego het van dag 1 af beweer dat die medisyne tot hallusinasies gelei het en dat dit hom daartoe gedryf het om Gabriella te vermoor. Maar hy het egter 'n baie klein dosis gebruik en daarmee saam was dit ook nie die eerste keer wat Diego die mengsel gebruik het nie. Hy was op daai stadium 42 jaar oud en het ook kokaine in verskeie vorms gebruik sedert hy 21 was. Daar was ook die bewyse dat dit nie 'n geval was dat Diego vir 15 minute in 'n dwaal was, die moord gepleeg en toe weer by sy bewussyn gekom het nie. Die patoloog het bevind dat Gabriella 'n stadige en pynvolle dood gesterf het. Sy is seksueel aangerand en Diego het haar warm yster gebruik om haar te penetreer. Sy is geslaan en haar kop is verskeie kere hard teen die badkamervloer gestamp. Sy is verwrig en die kos wat Diego in haar mond en haar keel afgedruk het uiteindelik bygedra tot haar versmoring. Dit en toe Diego homself op Gabriella se gesig ontlas het. Volgens die patoloog se verslag het hierdie aanval tot en met haar dood langer as 'n uur gevat. Howdy en Doris en hulle metgeselle het op 'n vliegtuig geklim kort nadat hulle uitgevind het van hulle dogter se gruwelmoord. Howdy het geen idee gehad vir hoe lank hy in Suid-Afrika sou wees nie en het een van sy restaurante se deure gesluit voor sy vertrek. Daai restaurant is nooit weer heropen nie. Die geskokte ouers het hier geland in rou en in 'n vreemde land, maar Suid-Afrikaners het hulle laat tuis voel en by regeringsamptenare het hulle die nodige ondersteuning gekry. Hulle het in totaal 11 keer Suid-Afrika toe gekom en het tydens die besoeke vriendskappe opgebou wat veel verder sou strek as net die hofsaak en die uiteinde van die saak. Diego se bejaarde ouers was nie in staat om Suid-Afrika toe te kom nie, maar ander lede van sy familie het hom ook ondersteun. Sy broers en susters het om die beurt gekom en het gepraat oor die skok toe hulle meegedeel is wat hulle broer gedoen het. En die Darty Novella familie het na Gabriella se familie uitgereik om hulle medelee uit te spreek. It was genuine. It was genuine, and I'm sure very, very difficult, for his family. They did not murder my daughter, he did. Diego kon op sy familie se rykdom staat maak om een van die beste verdedigingsadvokate, William Booth, te kry. Maar selfs Booth kon nie daarin slaag om borg vir Diego te kry nie.
Die regter het bevind dat Diego 'n te groot vlugrisiko inhou. Hy het geen rede gehad om in Suid-Afrika te bly nie en daarmee saam het die man toegang gehad tot sy familie se oneindige fondse. Hy is na die Palsmoor-tronk gestuur. Terwyl Diego daar in aanhouding was, is sy pa in Guatemala dood en hy kon nie die begrafnis bywoon nie. In Suid-Afrika het Doris en haar man, Gabriella se stiefpa, gewag vir die verhoor om af te skop en het vertel watter impak die dood van hulle dogter op hulle gehad het. I have been to the hotel. I could not get myself to see her. I could not get the opportunity to say goodbye to her. Sometimes I can't get out of bed. And sometimes, I can put one foot in front of the other. Yeah. But this is a break that will never heal. I appreciate the professionalism of the prosecutor and of the court. The police were very courteous to us when this awful thing happened. And we're holding our cross. We have our fingers crossed for the future. And we hope that he will spend as much time in prison as possible. Diego het onskuldig gepleit en beplan om sy verminderde kapasiteit as 'n verdediging aan te voer. In sy verklaring vertel hy dat hy en Gabriella by 'n Italiaanse restaurant gaan eet het die aand van 28 Julie 2015 en daar het hulle stry gekry oor geld, wat hy beweer Gabriella omgeskuld het. Diego sê terug by die hotel het hy en Gabriella dieselfde volume cannabis gerook, albei dronabinol gedrink en skeletium gesnuif. Hy kon egter nie verduidelik hoekom niks hiervan in Gabriella se bloedstroom gekry is nie. Diego beweer dat hy iewers in die nag wakker geword het en uit die kamer gestap het en deur 'n glasdeur. Hy sê toe hy na Gabriella kyk, het sy vir hom soos 'n demoon gelyk. En toe sê hy, het hy 'n stem gehoor wat hom aangesê het om na die venster te stap langs die bed en die gordyne oop te trek. Hier moet ek net verduidelik dat wanneer Diego na die entiteit verwys, hy eintlik van Gabriella praat. Vir die skrywer is dit baie moeilik om na die onskuldige slagoffer te verwys as 'n ding of 'n entiteit. Maar vir Diego was dit maklik, omdat dit sy aanspraak kon staaf dat hy in 'n dwaal en 'n staat van hallusinering was. Hy gaan voort deur te sê toe hy die gordyne oopmaak, het die entiteit wat op die bed gelê en slaap het, opgestaan en met hom begin stry. En toe val die entiteit hom aan en in 'n poging om homself te verdedig, het hy die entiteit op die vloer gestamp en dit verwrig. Maar die entiteit veg terug en hy slaan dit in die gesig. Die entiteit het gestop om terug te beklei en hy het gereken hy het dit doodgemaak. Diego sê dus toe dat hy homself op die entiteit se gesig ontlas en die stukkies aardappelskyfies oor die entiteit gestrooi en die nota geskryf het. Hy het egter gesê hy kon nie onthou hoe hy die kos in Gabriella se mond en keel afgedruk gekry het nie. Die seksuele aanranding, sê hy, was met haar toestemming. So, hiermee kon ons aflei dat Gabriella gelê slaap het toe Diego wakker geword en die gordyne oopgetrek het, wat die straatlig se skyn die kamer laat instroom het. Dit het Gabriella wakker gemaak en sy was kwaad daaroor. Sy staan op en die argument ontstaan tussen die twee van hulle, wat tot die groei aanval en haar uiteindelike afgryslike dood gelei het. Gabriella was naak van haar middellyf af en daar was geen verduideliking van Diego wanneer die gestryery gestop en sy ingestem het tot seks nie. Volgens Diego is die volgende ding wat hy kon onthou dat hy in 'n dwaal teruggestap het na sy kamer met die wete dat iets gebeur het. Hy het erken dat hy van sy familie gebel het, insluitende sy pa, en vir hulle gesê het Gabriella is dood en dat hy bystand benodig. Die eerste polisiebeampte wat op die toneel was, het getuig dat hy oor sy 30 jaar in die SAPS nooit van tevore op so 'n toneel afgekom het nie, en dat dit vir hom die ergste ding was wat hy ooit gesien het, een mens aan 'n ander kon doen. Beide Gabriella se ouers en haar stiefouers het getuig oor die verpletterende verlies wat hulle mee moes saamleef. Een van haar neefies het vertel hoe Diego vir hom baie goed gelyk het tydens die verhoor.
Hy het gesê hy het Diego een keer voor Gabriella se dood gesien en die man was bleek en maar. Die neef het gesê volgens hom het die jaar in Palsmoor tronk, se hospitaal, Diego goed gedoen. 'n Ander van Gabriella se familielede het genoem dat Diego 'n tattoo op sy nek gehad het met die nommer 13. In 'n artikel in Times Live is daar berig dat 'n ondersoek gewys het die tattoo het te doen met 'n bende genaamd die Mara Salvatrucha of MS-13. Dis 'n bende wat in die 1970s en die 80s in Los Angeles tot stand gekom het as 'n beskermingsgroep vir immigrante van El Salvador, maar die groep het toe 'n straatbende geword. Vandag is MS-13 'n internasionale kriminele bende, berig vir wrede martelings en wat verbind word met verskeie voorvalle van geweld teen vroue en kinders reg oor die wêreld. In Januarie hierdie jaar het Amerika se president Donald Trump 'n uitvoerende bevel onderteken om die proses te begin om MS-13 en verskeie ander dwelmkartelle en bende wat oor grense beweeg as buitelandse terreurorganisasies te verklaar. In Februarie hierdie jaar het die bevel van krag gekom wat MS-13 en die ander amptelik as terreurorganisasies bestempel. Terug by die storie beteken niks van hierdie egte dat Gabriella se moord bende verwant was nie, maar daar is 'n paar interessante ooreenkomste tussen Diego se moontlike betrokkenheid en die besonderhede van die moord. Dit lyk of Diego sy hele lewe spandeer het met 'n diepe behoefte om bande te smee, om iewers in te pas. Daar is bewyse dat hy tydens sy 20er jare in Los Angeles betrokke geraak het by MS-13, of hy egter 'n volwaardige lid van die bende geword het en of hy net met hulle ideologie saamgestem het, is nie bekend nie. Na verskeie hofvertragings en byna 3 jaar na die moord op Gabriella Cabrins Alban, is Diego Darcy Novella op 6 September 2018 skuldig bevind en 20 jaar tronkstraf opgelê. My view, the version proffered by the accused is inherently improbable and is not reasonably possibly true. I harbour no doubt in rejecting the version of the accused. In my view, the state had proved beyond reasonable doubt that the accused murdered the deceased, Ms. Gabriella Cabrins Alban, with the intent of Dulles directors. In sy uitspraak het regter Saldanha gesê dat die kwessie van moontlike parol aangespreek sal word wanneer die tyd aanbreek. In sy opinie, die regter bygevoeg, sou parol nie effektief wees as Diego teruggestuur sou word Guatemala toe nie, omdat dit sou beteken dat Suid-Afrikaanse beamptes nie sy gedrag verder sou kon monitor nie. Gabriella se familie was tevrede met die hofuitspraak. I feel there's an element of relief. The 3 years have been very, very difficult for me, and I wasn't given the chance to mourn my child, and I think that I will do that, and I hope that he gets as long a sentence as possible, and I wish him a very long life in prison. Traveled 10,000 miles and we got another He has been so 10 million miles to go to keep her name and her spirit alive. As a father, I'll do anything for my daughter, and she's not here, but I'll keep going. So I got a job to do. Hierna het haar ouers teruggekeer Amerika toe om die stukkies van hulle lewens te probeer optel. Nou 'n vinnige paar woorde oor die Darty Novella familie. Soos vroeër genoem, is hulle toegewyde Katolieke. Hulle is ook een van die baie min families wat in die openbaar erken dat hulle deel is van die Opus Dei groep. Daar's geen bewyse dat Opus Dei amptelik deel is van die Katolieke Kerk nie. Dit blyk eerder te wees asof dit 'n groep is wat op 'n natuurlike wyse gevorm is en begin uitbrei het nadat hulle dekades terug van die Katolieke Kerk weggebreek het. Dis 'n baie eksklusiewe groep, 'n geheime deel van die samelewing in verskeie lande reg oor die wêreld, veral in Suid-Amerika. Hulle identifiseer met die Katolieke geloof en sien hulself as apart van die res van die gemeenskap. Daar word beweer dat lede van die groep verskeie hoë profiel Katolieke insluit. Die rede hoekom dit so vreemd is dat die Darty Novella familie nie wegskief van hulle betrokkenheid by Opus Dei nie, is juis omdat niemand in die openbaar daaroor praat nie. En as die groep se naam vir jou 'n klokkie lui, is dit omdat Opus Dei genoem is in die topverkoper boek en rolprent The Da Vinci Code deur Dan Brown. Hierdie was maar net nog 'n interessante kinkel in hierdie storie.
Terug in Kaapstad is Diego Duterte Novella teruggestuur Pollsmoor-tronk toe na sy vonnisoplegging. Hy het probeer om te appeleer, maar sy aansoek is van die hand gewys. As hy sy volle vonnis uitdien, sal hy 64 wees wanneer hy uiteindelik weer vry uit die tronk kan stap. Hy sal dan onmiddellik na Guatemala gedeporteer word en sal nooit weer Suid-Afrika mag inkom nie. Hierdie saak het baie kwessies en onderwerpe van bespreking en geskinder en gegons gehad, die dwelms, die moontlike verband met bendebedrywighede, alternatiewe medisyne en miljarde rande in trustfondse. Maar in die hartjie van dit als is 'n gruwelike voorval van dodelike geweld en uiterste seksuele aanranding van 'n vrou. Diego Duterte Novella het goed geweet dat Gabriella swak was, dat Lyme se siekte haar afgetakel het, en hy het dit gebruik om haar te beheer en verder af te kraak. Sy was kwesbaar in 'n vreemde land, sonder enige ondersteuning, met die belofte en vals hoop van 'n beter kwaliteit lewe waaraan sy vasgehou het terwyl sy afgekraak is. Al wat vir Gabriella saak gemaak het, was om weer haar gesondheid terug te kry, sodat sy die lewe kon lei wat sy so graag wou, om 'n baba te hê met die man vir wie sy so desperaat lief was. Maar in plaas van vlieg na haar droomlewe, het Gabriella se vlug van verdoemendheid haar Kaapstad toegebring. Haar pa, Howdy Cabrins, het beplan om 'n stigting op 'n been te bring in sy dogter se naam, sodat haar dood ander vroue kan help. In Howdy se woorde, "If one life can be saved, we will have succeeded in doing justice for Gabby." Dankie dat jy geluister het na True Crime South Africa, die Afrikaanse weergawe. Hierdie was die storie oor die moord op Gabriella Cabrins Albin. True Crime South Africa, die Afrikaanse weergawe, is 'n oorspronklike jackpot potgooi. Die ware misdaadverhaal is nagevors en geskryf deur Nicole Engelbrecht vir haar gewilde True Crime South Africa reeks. Dit word aangebied deur Jackran FM se Gerda de Souza. Luister na nog oorspronklike potgooi reekse en nuwe episodes by jackranfm.com, klik op Jackpot of kry dit by jou gunsteling potgooi toepassing.